Goeiedag, Vanessa Foster van die Bybel in 1 jaar saam met julle. Vandag lees ons saam met Eksodus hoofstuk 14. Tot dusver in die boek Eksodus het ons gelees van die pla oor Egipte om die greep wat hulle op Israel gehad het te breek. Nadat Israel uit slawerny vrygelaat is, het God die volk langs 'n spesifieke pad gelei. In vers 2 lees ons dat die Here tot Moses gespreek het om vir die kinders van Israel te sê dat hulle moes omdraai en laar opslaan voor Pi Hagirot tussen Migdol en die see. Die Israeliete het moontlik gedink, Moses het nie mooi gehoor nie, want hulle was dan nou ingeboks en vasgevang tussen die berge, 'n toring en die see. Maar hierdie skuif was doelbewus. Dit sou Farao laat dink dat die Israeliete verdwaal het en nou vasgekeer sit. En eintlik wou God hê dat die Egiptenare moes sien en erken dat hy die enigste God is. Nou ons sal dink dat hulle by nou al moes besef dat die Here God is. Al die pla en die dood van die eersgeborenes, maar hulle het nog een troefkaart gehad, die Egiptiese weermag. Sien, God wou hê dat Farao, die hele leermag en die Egiptenare hulle knie buig en erken dat hy die Here God is. Farao neem 600 strydwaans en die beste vegsmanne om Israel terug te dwing na Egipte. Die kinders van Israel het volgens Farao niks gehad, behalwe dat hulle met dapperheid uit Egipte getrek het. Ons lees dat Farao nie net sy weermag stuur nie, hy klim self op sy strydwa, en hier kan ons sien dat dit nie net 'n militêre saak is nie, maar persoonlik. Ons lees hier vanaf vers 10 dat die Israeliete aan die een kant 'n massiewe stofwolk van strydwaans sien en aan die ander kant die Rooi See. Nou ek weet nie van jou nie, maar ek sou ook maar redelik paniekerig gewees het. Waarheen moes hulle gaan? Hulle slaan dan al oë op, maar net tot daar waar die probleem raak gesien kan word, en nie tot by God wat hul probleem kan uitwis nie. Hulle kritiseer vir Moses en stel voor dat dit beter sou gewees het om as slawe te leef as om in die woestyn te sterf. Ai, hulle was skaars 'n week uit Egipte en hulle het klaar vergeet van die wonderwerke wat God laat plaasvind het om hulle uit slawerny te bevry. Hulle is tot hier gelei met behulp van 'n wolkkolom bedags en 'n vuurkolom snags, en soos wat die soldate nader gekom het, lyk dit of sommige van die Hebreërs alles vergeet het wat tot dusver gebeur het. Moses reageer dan vol moed toe hy vir hulle sê om nie bang te wees nie. Hy het geen idee gehad hoe God hulle uit hierdie situasie gaan help nie. Al wat hy geweet het, was dat God beslis sou help. En die Israeliete het nie besef dat God besig was om een van die beroemdste wonderwerke in die skrif te orkestreer nie. Moses sê vir die volk, staan stil en aanskou die verlossing van die Here, wat hy vandag vir julle gaan bewerk. Sien, ons is ook geneig om onsself in 'n gat in te praat, en God sê dikwels vir ons om eenvoudig stil te staan en stil te wees, terwyl hy besig is om sy plan te openbaar. In vers 15 vra die Here vir Moses, wat roep jy na my? Nou, net so kan ons nie net vir God smeek om hulp nie. Ons moet in beweging kom. Sodra ons begin beweeg, kan God die uitweg kom gee. God gee dan vir Moses instruksie om sy staf op te lig en sy hand uit te steek om die see te kloof, sodat die Israeliete op droë grond deur kan trek. 'n eenvoudige instruksie, maar die grootste wonderwerk van verlossing vind plaas. In vers 17 en 18 sien ons dat God die wonderwerk van die skeiding van die Rooi See gebruik om Farao se vraag van Eksodus 5 vers 2 te beantwoord. Wie is die Here dat ek na sy stem moet luister om Israel te laat gaan? Ons lees hoe God hulle bonatuurlik beskerm teen die Egiptenare. Vers 19, en die engel van God. Nou hierdie is 'n verskyning van Jesus.
In die Ou Testament, voor Christus gebore is as Jesus van Nasaret, is die engel van God 'n verwysing na die tweede persoon van die drie-eenheid. Sien, eers het die engel van God voor hulle uitgegaan om hulle te lei, en nou gaan hy agter hulle om hulle toe te maak soos 'n skild, om hulle te beskerm. Ons lees dat hy tussen hulle in beweeg, en die wolk het twee dinge gelyktydig gedoen. In die nag het dit lig aan die Israeliete gegee, en duisternis aan die Egiptenare. So het God gesorg, dat die Egiptenare nie nader kon beweeg, om die Israeliete in te haal nie. In vers 21 en 22 lees ons, dat die waters van die Rooi See oopgekloof word. Die Here laat 'n sterk oostewind waai, en die kinders van Israel trek veilig oor op droë grond deur die see. Nou dit moes 'n asemrowende prentjie gewees het, dat die water soos mure weerskante van die pad deur die see opgetrek het. Ons lees dan, dat die Egiptiese leer hulle agterna gesit het, en God kyk vanuit die vuurkolom en van die wolk af, en bring verwarring onder die Egiptenare. Hulle strydwaans het vasgeval, en hulle het besef, hulle is in die moeilikheid. Hulle het toe besef, dat God in beheer is. Die Here sê vir Moses om sy hand uit te strek oor die see, en die waters het teruggevloei, en die Egiptiese leer het omgekom. God het nie nodig gehad om Moses te gebruik om dit te doen nie, maar God het wel 'n plan daarmee gemaak. Alhoewel sommige glo dat dit bloot 'n antieke legende is, lees ons dat daar genoeg waters was om die Israeliete vas te vang, om nie die see sommer net so oor te steek nie. En later was dit genoeg waters om die Egiptiese manskappe en oorlogswaans te verswelg. Die verlossing by die Rooi See het 'n keerpunt in Israel se geskiedenis geword. Die dooie liggame van die Egiptenare was vir Israel 'n bevestiging dat hulle nooit weer deur Farao en die Egiptenare geplaas sou word nie. God het Israel uit onmoontlike omstandighede verlos. Hy het sy getrouheid aan Israel gedemonstreer, en hulle het ontzag gehad, en hul vertroue in die Here en in Moses as leier gestel. Mag julle 'n geseënde dag verder hê. Tot volgende keer. Totsiens.